Draai tog terug. Psalm 145 verse 8 tot 10 sê: Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Almal wat deur U geskep is, loof U, Here, en U troue dienaars prys U. Dis mooi dat die Here alles wat hy gemaak het liefhet, dat hy met genade en deernis na sy skepping kyk, met sagte oë, soos 'n pa na sy kinders. Sê jy, maar God is ook 'n God van toorn wat mense straf, dat sy oë kwaai is. Ja, maar nie vir ons nie. God se toornige oë was op Jesus, sodat sy liefdevolle oë op ons kan wees. Die kruis staan tussen God se oordeel en ons. Dis waaroor genade gaan. Die boodskap van die Bybel is eerlikwaar dit vir alle mense. God het jou lief. Jy is 'n geliefde van God. Dalk is jy 'n dwaalende en verlore geliefde, of 'n rebelse, ongehoorsame geliefde, of 'n geliefde wat in God se kwaai oë vaskyk, maar altyd, altyd 'n geliefde. Draai tog terug na hom wat jou liefhet. Kom ons bid saam. Liefdevolle Skepper en Hemelse Vader, dankie vir die genade om u liefde te beleef, nie u toorn nie. Elke mens moet u liefde beleef en elke mens kan. Help my om daardie boodskap uit te dra. Amen. Die Here seën jou.